Mense, goeiemôre en baie welkom. Daar's 'n ding wat ek nie verstaan nie. Hoekom is laat slaap lui en vroeg gaan slaap nie? Het julle 'n antwoord? Nog iets wat ek die afgelope tyd geleer het wat ek dink nogal goeie wysheid is. Hulle sê jy is besig om te begin met die tweede deel van jou lewe wanneer jy agterkom, jy het nie 'n verskoning nodig om koek te eet of 'n geleentheid nodig en jy doen dit net omdat jy wil. Dan is jy besig om die tweede deel van jou lewe tegemoet te gaan. Ek hoop almal van julle is besig met die tweede deel van julle lewe in hierdie koue winter wat ons hier in die Kaap het. Baie welkom by vanoggend se diens. Sommer net 'n klompie aankondiging wat ek weet julle wil weet. Eerstens, volgende Sondag het ons ook weer 'n uitsaai diens soos nou, want dit is ons nou wat ons staatspresident aangekondig het. Dit is hoe dit moet wees. Ook as deel van ons kommunikasie kry julle 'n heel volledige stel nuus, sowel as al die mense en sake waarvoor ons kan voorbidding doen. Daar's baie mense wat siek is, ook in ons gemeente. Partykeer is sommer die helfte van 'n gesin siek met COVID. Ons het begrafnisse gehad, daar's mense dood. Kom ons dink aan mekaar en bid ook in hierdie tyd. Onthou ook dat Cup of Life nou oop is vir wegneemprodukte en onthou dat hier by ons kerk van Dennisstraat agter die kerk om deurry na Langverwagpad is daar nou 'n amptelike COVID toetsstasie van 'n privaat maatskappy en soos enige ander stasie kan jy doeteenvoudig deurry, stille en jy word by jou motor deurgehelp. Daar's vaste tye van die oggend tot middelmiddag. Baie welkom om daarvan gebruik te maak. Kom ons raak stil en ons begin vanoggend se diens met 'n gebed. Here, baie dankie vir die voorreg om hier te wees. Voorreg om 'n Bybel te kan vat in tye soos hierdie en lig te kry, 'n woord te kry, koers te kry, met God te ontmoet en net te weet en te voel, U's daar met genade. En dat ook in hierdie tyd my roeping en die gemeente se roeping vas staan en moet aangaan. Seën ons vanoggend so te saam in hierdie koninkrykstyd in Jesus se naam. Amen. Vanoggend se boodskap kom uit 3 gedeeltes. Die eerste skrifgedeelte kom uit 1 Konings 12 teen die einde en dan 'n deel van hoofstuk 13. Die tweede gedeelte kom uit Psalm 90 en die derde gedeelte kom uit 1 Timoteus 6. Ek sal dit aankondig soos wat ek dit voorlees. U sal agterkom dat in al 3 die gedeeltes die uitdrukking man van God funksioneer. Ons kan die uitdrukking man van God gebruik om te sê, ek moet oor myself dink as die man of die vrou van God. Die gemeente kan so dink, die kerk kan so dink, 'n bedieningsaksie kan so dink, dat ons gestuur is en geroep is om nou in die ware lewe soos man van God te funksioneer en met sulke oë na die samelewing te kyk. U sal verstaan soos wat ons deur die boodskap gaan. Ek lees vanaf nou vers 33. Op die 15de van die 8ste maand het Jerobeam, hy slegte koning, 'n offer gebring op die altaar wat hy in Bethel opgerig het. Hy het dit gedoen, nie die kerkie, en hy het sy regte oortree, dit was nie sy werkie, hy mag dit nie gedoen het nie. Bethel beteken huis van God. Hy het sommer self besluit oor die maand waarin die Israeliete die fees mag vier. Net toe hy daar op die altaar die offer aan die brand steek, kom daar 'n man van God uit Juda aan, wat op bevel van die Here na Bethel gekom het. Jerobeam het nog by die altaar gestaan om die offer aan te steek. Toe die man van God op bevel van die Here teen die altaar uitroep, altaar, altaar, so sê die Here, daar sal uit die nageslag van Dawid 'n seun gebore word met die naam Josia. En hier op jou sal hy die priesters van die hoogtes slag, wat op jou offers bring, en hier op jou sal mensebene verbrand word. Dit is nou die priesters wat afgodediens op daai plek sou verrig het. Terselfdertyd het hy 'n wonderteken aangekondig, dubbelpunt. Dit is die teken wat die Here gee. Hierdie altaar sal uitmekaar ruk, sodat die as wat daarop is, op die grond val. Toe koning Jerobeam hoor wat die man van God uitroep teen die altaar van Bethel, het hy daar van die altaar af sy hand uitgesteek en gesê, gryp hom,
maar die hand wat hy uitgesteek het styf geword, en hy kon nie weer terugtrek nie. Die altaar het uitmekaar geruk, en die as het afgeval. Dit was 'n wonderteken wat die man van God aangekondig het op bevel van die Here. Toe sê die koning vir die man van God, bid tog tot die Here jou God. So, hoor julle, hy sê nie my God of ons God nie, dit is asof hy distansieer. Bid tot die Here jou God om genade vir my, sodat my hand weer kan reg word. Nadat die man van God tot die Here, nie sy Here asof hy die Here persoonlik besit nie, die Here, soos wat dit in die Bybel is, die Here van almal. Nadat die man van God tot die Here gebid het, om genade het die hand van die koning herstel, net soos dit tevore was. Dit lyk so asof die man van God altyd gestuur word tot in die middel van die moeilikheid, soos wat die Engelse sê, into the thick of things. Hier kry ons dit. Dis toch al 'n ding van die kerk, nee. Ons moet baie keer daar wees waar dit rof gaan. Dan die tweede gedeelte kom uit Psalm 90, sommer net die eerste vers. Dit is 'n persoonlike getuienis wat Salomo lewer. En ek dink, as ons terugdink oor die geskiedenis van die NG Kerk, soos wat ek nou met u sal deel, het ons 'n rede om dit saam te sê met Salomo. 'n Gebed van Moses, die man van God. Here, u was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. Dis 'n persoonlike getuienis. En dan die derde vers, 1 Timoteus 6 vers 11. Hier word die man van God, die kerk opgeroep, om positief vorentoe deel van oplossings te wees. En hier staan, maar jy man van God, moet van hierdie dinge af wegvlug, streef na opregtheid, toewyding aan God, geloof, liefde, volharding en minsaamheid. Ek het die voorreg gehad om die afgelope 2 weke met verlof te wees, en in hierdie tyd was ek by 'n klompie plattelandse dorpe, meestal in die omgewing van die Gariepdam. Plekke soos Beaufort West, Gariepdam, Aliwal Noord, Smithfield, Roewel. 'n groot deel van die tyd was ons basis in Betulie, Jagersfontein, Forest Smith, Lukhof, Orania, Petrusville, Philippolis en Merweville. En ek wil oor my vakansie praat, oor net 2 indrukke, wat ek met u wil deel. Die indrukke is my indrukke. Maar u kan oor u eie lewe en oor die land terugdink, soos wat ek demonstreer, om die hand van God daarin te sien. En te sien hoe die Here, die kerk, en ook vir jou en ons voorgeslagte as man van God gebruik het in die geskiedenis van dorpe. Om op die ou en net weer te ontdek, dat ons ook in hierdie moeilike tyd, weer boodskapper, of man van God, of diensknegt van die Here kan wees. Ek gaan nou met u 'n paar foto's wys, foto's wat hartseer is, party wat kontrasterend is, maar ook foto's wat hoop gee. Dis nie baie nie, kyk saam. In die dorpe waar ek was ek baie beïndruk met die gehalte versorging van die kerkgeboue van die NG Kerk. Die meeste dorpe is erg droog. Die meeste dorpe, se middendorpe veral, is erg vervalle. Strate is vuil, paaie lanklaas geverf, rommel oral, vullisdromme loop oor, mense soos lamvleë op die stoepe van geboue. Kyk nou hoe lyk die kerkgeboue in hierdie dorpe. Die eerste foto, pragtige kerk in die middel van die droogte. Die tweede skyfie, daai kerkgebou is 'n lushof. Die bokke loop in die strate en vreet deur die heininge. Maar die kerk, die gebou en die terrein, briljant mooi, keurig in stand gehou. Ook die volgende skyfie van dieselfde kerkgebou. Maak nie saak van watter kant af jy kyk nie. Jy sien net netheid, keurigheid. Jy voel sommer om trots te wees. En net langsaan sien jy die staatse geboue van verskillende departemente. Hier sien julle 'n skool in 'n pragtige dorpie. Daar is nie 'n enkelte heel ryk nie. Jy kan nie bepaal wanneer laas daar water gegee was of gras gesny was nie. En nadat die gebou amper al tot niet was, is 'n 7 voet hoë heining omgebring met doringdraad om mense uit te hou, en daar gebeur op die oomblik niks verder nie.
Die volgende skyfie is 'n ander dorp, waar baie welvaart in die myne is, maar die dorp het gedood. Hierdie dorp, se buitegebouwe wat julle sien, kom al van 1892 af. Dit is in elke opsig gebouwe wat bewaar moet word vir die nageslag. Daar's niks oor nie. Dis hoe dit lyk. Die hoofgebou is die volgende skyfie. Geete is af, verf is weg, ruite is uit, deure uitgesteel, gras hier en daar, onversorgd, heininge is weg. Die volgende skyfie wys, die dak is weg, die deure is uit. In die agtergrond sien julle die dorpse plein. Daar's niks oor van die tuine nie. Daar's niks oor van die alwyne nie. En mense lê werkloos rond, nutteloos. Die gebiede waar ons gereis het, is ryk aan geskiedenis. Hier sien julle in die volgende skyfie die hervestigde grafte van die vrouens en die kinders wat by Petuli dood is. Elke blokkie wat julle daar sien, hierdie is net die regterkant. Elke blokkie daar is iemand se kussie. Dit maak jou emosioneel. In daai kampe, die eerste jaar se 6 maande, die eerste 6 maande het meer as 20% van die vrouens en die kinders gesterf in die modder en in die siekte. Hulle moes in die rivier bad terwyl die soldate staan en kyk. Hier is hulle herbegrawe. En hierdie is nie eers die helfte van almal wat daar dood is nie. Dit gryp jou aan die hart. Die volgende skyfie vertel van Smithfield se begrafplaas, by die herinneringsgedenknaald van die mense wat gesterf het van daai omgewing in die Eerste Wêreldoorlog. Sien jy net die begrafplaas? Plat gebrand, onversorgd, al die badkamers en toilette tot nie, deure is weg. Buitegebouwe wat die apparaat van instandhouding moet stoor, stikking weg. Nie by 'n enkele monument en 'n enkele begrafplaas kon jy enige badkamerfasiliteite gebruik nie en was geen buitegebouwe bruikbaar of in orde nie. Hartseer, dis ons land. Die volgende skyfie vertel die ander werklikheid van hoe mense mekaar in burgeroorlog met die draai van die vorige eeu in hierdie land getakel het. Daar sien julle 'n blokhuis wat 'n treinspoor moes oppas. Daai gebied vertel van 'n harde geskiedenis, bloed, trane, dood, ontwrigting. Dan weer terug na die kerk. In elke dorp is 'n NG Kerk. In elke dorp is die NG Kerk goed versorg. In elke dorp is die NG Kerk se toring die hoogste toring. Dis asof die boodskap van die Here uitdroon bo die geskiedenis en bo die werklikheid van agteruitgang van die Hoofstraat. Kyk na die volgende kerk ook. Pragtig, formidabel, versorg in die Hoofstraat. Selfs hierdie kerkie waar die mense, die volgende skyfie, julle sien so draai ek, daai dorpie het net in die oggend 3 ure water en dan is dit afgesny vir die res van die dag. In die aand is daar weer 2 ure water en reg deur die res van die aand en die nag geen water nie. Maar die NG Kerk het aangepas. Die terrein is netjies. Daar is nie plante so nie, maar daar's klippies gegooi. Dis gehard. Die gebou is versorg. Die dienste gaan aan soos wat dit moontlik is. Hoe verklaar julle dit? Die kerk pragtig en aan die gang. Maar die ander strukture van die samelewing duik. Hierdie mooi prentjie wat julle hierso sien. Hierdie winkel is enige dominee, onderwyser en ouers se droom. Ons verkoop beginsels. Dis 'n kwekery wat klein plantjies verkoop. Wat maak dat jy in hierdie dorpe het dat die kerk blom en die dorp gaan agteruit? Miskien is dit dat individue vasbyt. Individue weier om te sing. Individue in die naam van die Here besluit om aan te hou, werk te skep, mooi te maak, plantjies te groei, dat mense tuine kan maak. Die kerk spreekwoordelik, idiomaties bedoel, mooi kan wees en die werk kan doen. Die laaste prentjie is die van 'n kerk. Hy het 'n 7 voet heining om en bo op die heining nog elektriese draad ook. Die dorp is donker,
straatligte werk en brand nie, maar die kerk is verlig. In die donkerte van die pyn van die geskiedenis, die swaar kry van die meeste mense op straat, die ontwrigting oor die effektiwiteit van plaaslike owerheid en al die agteruitgaande goeders, is die kerk die bron van lig. In die aand absoluut duidelik die mooiste ligkraas, 'n baken van hoop. En dis vandag se boodskap. Kom ons kom terug na ons 3 teksverse wat ons voorgelees het. Die uitdrukking man van God is 'n goeie idioom vir ons eie selfverstaan van ons roeping, soos wat dit nou in Suid-Afrika toe gaan. Soos wat die man van God na die koning moes gaan, in die naam van die Here, sy lewe op die spel geplaas het en gesê het, koning, nee, wat jy doen is verkeerd. So het ek en jy die kerk nodig om as man van God op te staan en die waarheid te praat. Ons het verval in 'n siekte van stilbly, van oorordentlik wees. Ons is polities so korrek dat ons steriel is in ons getuienistaal. Ons moet opstaan, ordentlik binne die wet, en die waarheid praat. God se waarheid praat. Aankondig, so sê die Here, in die naam van die Here, ek is man van God, vrou van God. Die tweede ding is, ons moet getuig oor die dinge wat die Here in die verlede het. Die NG Kerk, as ons nou kyk na hierdie geboue is gebou net voor, tydens en na die Boereoorlog, na die Eerste Wêreldoorlog, in 'n tyd van uiterste ontwrigting. Daai geboue staan as bakens van lig en hoop in daai samelewings. Die NG Kerk het 'n verhaal om die Here te eer en vir die nuwe geslag te sê, onthou wat die Here in en deur die NG Kerk gedoen het. En ek doen dit in my lewe en ek wil dit in jou lewe doen en ek wil jou gebruik as man van God en vrou van God. Onthou waar jy vandaan kom. As Salomo in Psalm 90 dit sê, kan ons dit ook sê. En ons het die geboue, ons het die infrastruktuur, ons het die adres in die dorp, ons het die woord van God, ons kan dit geloofwaardig doen. Dis tyd dat ons nie meer stil bly nie. Suid-Afrika het 'n man en vrou van die kerk nodig. En die derde ding wat ons moet doen, is wat ons in Timoteus leer, en dit is dat ons deel is van 'n positiewe oplossing in hierdie land. Ons word opgeroep om in positiwiteit 'n toekoms te bou. Al hierdie goed wat verkeerd gegaan het, al is dit nie ons skuld nie, reg te maak en op koers te kry, om van elke wrak gebou, dit te maak asof dit ook 'n kerk van aanbidding kan word. Hoekom nie? Geboue van 25 miljoen se waarde wat gedegradeer is na R500.000 waarde, kan ons weer 'n baken van lig en hoop in 'n dorp se hoofstraat word. En al hierdie aksies, of ek namens die Here na die moeilike boodskap gaan wegbring en gaan praat, en of ek praat en getuig oor die Here in die verlede, en wanneer ek nou nuwe inisiatief neem om reg te maak, dan doen ek dit altyd met 'n God fokus. Nie ek ego nie 'n kerk met hierdie naam ego nie 'n dorp met hierdie ego naam nie. God kry die eer, want dit is ter wille van hom wat ons dit doen, want ons is man van God, vrou van God. Dit is nie 'n self-ego ding nie, dis God gerig en hy kry die eer. Salomo begin sy gebed eintlik met 'n geloofsbelijdenis, waar hy sê, ek het geleer die Here is so. Die NG Kerk kan sê, die Here is so. In hierdie tyd, 2021, ten spyte van corona en die politiek soos wat dit is die NG Kerk die mooiste gebou, die mooiste in terrein in elke dorp. Kan ons dit net vir 'n oomblik as 'n simbool kan gebruik van hoeveel ons het, en het om die Here voor dankie te sê nie, en daai dankbaarheid uit te leef in dade nie. Ons het so baie. Nie in die eerste plek materieel nie, maar in geloof, en in krag, en in hoop, en in handevat netwerke, om namens die Here Suid-Afrika te help. As ons kerk die terrein beskikbaar stel teen 'n huurtarief, dat mense hier getoets kan word, dan is dit die kerk wat die samelewing help,
Wanneer ons Cup of Life begin as 'n projek van die kerk waar samelewing die kerk kan ontmoet en mense 'n medemens in die oë kan kyk en kan koffie kry, dan doen ons 'n belegging in die sagtheid van die lewe in die winter. Ons dorp het dit ook nodig. Die kerk en kerkwerk, broers en susters, is nie vir sissies nie. Ons is daar vir die taaiste tye soos nou. Ons is daar waar die lig in die donker moet skyn, soos die laaste skuif. Ons is daar waar die droogte byt. Ons is daar waar geboue ruïnes word, graftes plat gebrand word, daar waar mense soos wrakke nutteloos op afgetakelde dorpspleine leeg lê. Ons is daar waar die winde koud oor kindergraffies waai. Ons is daar waar die wind suis om blokhuise se hoeke. En ons is daar waar die stelsels van die samelewing inplof en teleurstel. Ek en jy is God se kerkgebou, maar nie van baksteen en nie van hande wat doen. Soos by die sopkombuis waar mense nou net verbystap, sop en brood kry, elke dag by die stasie. Wat sê die Here vir jou oor jou? Voel jy nie die beweging van die Gees wat sê, jy is vir my man en vrou van God nou nie? Moet jy nie opstaan en jou lig laat skyn nie? Is dit nie ons roeping in die tyd? Die klein dingetjie wat jy kan doen soos een oproep, doen dit. Daai een mens wie se lewe jy help heel maak, doen dit. Daai praat wat jy moet praat, praat dit. En daai positiwiteit wat jy kan doen, doen dit. Die Here gaan vir jou eie persoonlike boodskap gee. Hoor hom en doen dit, soos Betulie se verligte kerkgebou, elke aand vir die hele dorp. Ek wil nou bid, dat die Here ons sal help, om man en vrou van God te wees. Here, baie dankie, dat uit ons geskiedenis, uit ons net die genade op genade sien, en dat ons eintlik vir hierdie tyd 'n getuienis het soos op Psalm 90 vers 1 te lewer om te sê, die Here wil en die Here gaan. Here, gee vir ons die moed om soos die profeet, die man van God, selfs na die koning te gaan om die waarheid te praat. En maak ons in die woorde van 1 Timoteus die positiewe deel van die oplossing, waar ons met hande en voete die lig bewerk wat die lewe nodig het. Ons bid dit vir mekaar in Jesus naam. Amen. Om die woord van die Here te kan ontvang, het ons nodig om teenwoordig te wees in die oomblik. Teenwoordig te wees in die oomblik. In hierdie oomblik gee God homself aan jou sonder om iets terug te hou. Jy kan lewenslang voortgaan om al hoe meer van die rykdom van elke oomblik te ontdek. Die verlede is verby en die toekoms is nog nie hier nie. Al wat ek het, is hierdie oomblik met al sy rykdom. God wil die huidige vir jou heilig. In die sin is die werklike heilig. Die Heilige Gees is besig om ons elkeen te heilig. Die stilword-oefening wat ons nou gaan doen, help ons hiermee. Maak jou oë toe. Sit gemaklik met niks in jou hande nie, oop na bo, op jou skoot en jou voete op die grond. Word stil, dat jou siel kan asemslep. Konsentreer op jou asemhaling. Die stilword-oefening help jou om jou gedagtes weg van die gejaag op God te rig. As jy gereed is om stil te raak, antwoord die volgende vraag, eerlik in jou hart.
Is dit jou hartsbegeerte? Jou intense verlange om meer teenwoordig te leef? In die oomblik te leef, 'n bewustheid te hê van God se gees, se teenwoordigheid. Aanvaar jy dat jy dit nie self kan doen nie? Glo jy dat God dit vir jou wil gee? Is jy bereid om met jou hele hart te smeek? Here, neem my saam op hierdie pad om stil te raak en in die oomblik bewus te raak van U. Sleep my saam as ek weerstand bied. Is jy bereid om van jou kant af jou bes te doen? Jy is op die regte plek in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Wees oop vir die verkondiging van die woord en die inwerking van die Heilige Gees. Mag jy ervaar hoe heilig en vol hierdie oomblik die teenwoordigheid van die Gees van God is. Gaan ons 'n gebed doen nou. Ons wonderlike God en Vader, U is vir ons 'n toevlug. U ontferm U oor ons. U skenk ons liefde in oorvloed, al sien ons dit nie altyd raak nie. Raak ons harte aan, Here. Open ons verstand, dat ons U boodskap kan hoor. Dankie dat U ons help om op U te fokus en U Gees se teenwoordigheid in ons lewens te ervaar, Heer. Here, ons het 'n intense begeerte om U beter te leer ken en om U liefde en genadeboodskap met die wêreld te deel. Here, ons dra ons land se inentingsproses aan op U op. Gee asseblief wysheid aan die besluitmakers en dat daar met integriteit gehandel sal word. Terwyl dit so koud en nat is, gaan ons harte uit na elkeen wat buite slaap, honger is, siek is, moedeloos en hopeloos voel. Gee asseblief weer hoop en wys ons waar U ons wil gebruik, tot eer en verheerliking van U koninkryk. Dankie dat U ons toevou in die liefde, dat die genade groter is as wat ons kan bid of dink. Amen. Vandag sou ons nagmaal gewees het en ons sou saam hier in die kerk die tekens van brood en wyn gebruik het en die kerkraad sou teenwoordig gewees het en ons sou 'n bemoedigende nagmaal in hierdie tyd gehad het, want deel van die betekenis van nagmaal is om 'n mens te bemoedig en jou op te hef en sterk te maak en weer te motiveer. Nou kan ons dit nie doen nie. Daarom gaan ek vandag met u iets van trooskos doen en u sou dit by die huis kon nadoen, want hier langs my is trooskos, koeksuster en 'n heerlike cup of life, nie geborg nie, self gekoop, heerlike Americano met warm melk en 1 suiker, heerlik. Want Jesus en kos het 'n baie interessante storie, maar ek wil graag uit die Bybel Johannes 13 vers 1 lees. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad. Dis mooi, nee. As dominee kan ek vir die lidmate sê by nagmaal, weet julle wat?
hierdie kos wat ons eet is 'n simbool dat die Here vir julle lief is. En nie sommer net 'n bietjie sentimenteel nie, hoor hoe sê hy dit verder. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Tot by die kruis liefgehad. Tot by nagmaal liefgehad. Jesus en kos is 'n interessante storie. Dink net hoeveel keer lees ons dat Jesus by kos betrokke is. Ons lees minstens 2 keer van die vermeerdering van die brode, die visies en die broodjies. Hy het skare kos gegee, oor die 12.000 per keer, met 1 padkosmandjie vol kos as begin. Ons lees dat hy die laaste avondmaal bedien met kos na die ete, en hy stel die Nuwe Testament nagmaal in. Wanneer hy vir Petrus sal gaan haal na Jesus se opstanding, en Petrus sê, ek gee nou op, ek gaan nou weer visvang as beroep, dan gaan roep Jesus hulle van die viswaters af, en hy gee vir hulle kos, hy gee vir hulle gebraaide vis op die straat. Jesus en kos en sorg loop altyd saam. Nou ons het 'n manier, om baie keer te eet wanneer ons moet eet nie. Ons eet baie keer om getroos te voel, ons eet baie keer om mekaar te bederf, en ons eet baie keer as ons feesvier, en verjaarsdag hou, en al lekker ding. Kos is vir ons die teken van troos en geluk en van fees. Ek wens elke huisgesin kon nou 'n trooskossie sommer net eet en proe, sintuiglik beleef, om te sê die woorde van die Here Jesus van Johannes 13 vers 1, in hierdie koue winter en die koue nare koue tyd en al die goeders wat ons pes en pla, die Here is regtig nog altyd lief vir my. Hy het ook vir my absoluut tot die uiterste toe liefgehad, tot 3 dae in die graf toe liefgehad om my te bewys die opstanding is die waarheid hoe die Gees hom opgehef het en vir ons die opstanding gegee. En nou vir ons 'n sinvolle lewe op aarde moontlik maak, ons noem dit roeping. Ek en jy, met trooskos gemotiveer, om as hele mense ons roeping na te kom. So soet as 'n koeksuster, en so lekker, soos 'n cup of life koffie. Nee, baie beter nog, is die Here se liefde vir elkeen van julle. Broers en susters, vat dit. Vat dit as jou waarheid vir jou lewe. En met hierdie seën moet jy jou lewe tegemoet gaan en gaan leef. Mag dan nou, regtig, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die wonderlike teenwoordigheid van God Heilige Gees met elkeen van julle voelbaar wees en bly. Amen. Seën.